Nou, ons weet het is nie die Bybelskrywers wat die opskrifte gegee het vir die perikoop en gedeeltes wat ons lees nie, maar dat die gedeelte wat ons nou lees, eintlik val onder een gedachte wat die ouens later door die opskrif gegee, die christelike vryheid. So, hoor dit nou, dat wanneer Paulus skryf oor vrugte, wanneer hy skryf oor 'n bepaalde iets wat in ons gebeur, en ons het lekker daaroor gepraat 2-3 weke terug, oor iets wat eintlik van self kom, is nie iets wat jy en ek kan vervaardig en kan produseer nie, iets soos vrugte, wat baie keer na jare en na jare die resultaat is van verskeie faktore wat 'n rol speel, dan noem hy dit, dan kom jy by vryheid. Ons het dit genoem by ons sweet spot, by die vrug, by dinge wat net teenwoordig kom, nadat daar klomp dinge al reeds in plek is, en baie keer het dit met tyd te doen, baie keer met 'n ingesteldheid te doen. En dis wat Paulus dan oorskryf, in vers 22 net van Galasiërs 5, die vrug van die gees, daar teenoor is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid, en selfbeheersing. Nou, hierdie woord selfbeheersing, ekrateia in die Grieks, julle sal die woordjie oor ego, en van die bronwoord af kratos, dat het gaan oor ek, wat 'n bepaalde beheer moet uitoefen. Nou, dit sal baie keer dan vir ons lyk asof, hoe pas hierdie woord selfbeheersing in by die groter konteks van die vrugte van die gees? Want al die ander dinge klink amper vir ons asof dit iets is wat jy moet doen, nee, jy moet lief hê, jy moet vreugde hê, jy moet lankmoedig wees, jy moet goedhartig wees. Van selfbeheersing gaan eintlik, die woordjie beheer is al klaar 'n bepaalde negatiewe terminologie, nee, is 'n inhou. So die self moet homself kan inhou. En ek dink dit is nogal waar. In die Nederlandse Bybel word hy vertaal met, dan moet matigheid wees. Hoor word die gedeelte vertaal Jerry Jean Peters, en hy sê, not needing to force our own way in life, but able to marshal and direct our energies wisely. So hy sê, dat selfbeheersing te doen het met, dat ek eintlik nie moet leef volgens die natuurlike gang van dinge nie. Ek is geneig tot dit, ek is lus vir dit, ek het 'n behoefte vir dit, maar selfbeheersing is dan om nie daaraan toe te gee nie. Bietjie later meer daaroor. Psalm 131, dink ek, is 'n teks wat ons gelooflik baie mee help. Ek het gekies vir die ou vertaling, wat so sal lei, 'n bedevaarslied van Dawid. O Here, my hart is nie hoog, en my oë nie trots nie. Ook wandel ek nie in dinge, wat vir my te groot en te wonderbaar is nie. Waarlik, ek het my siel tot bedaring gebring, en stil gemaak, soos 'n gespeende kind is my siel in my. So dit lyk nogal vir ons net hier, nee, dat daar is iets wat maak, dat daar 'n bepaalde van matigheid, 'n bepaalde van beheering in jouself kan lê, waar die siel tot bedaring kan kom, maar weer eens, dit is ook iets wat die gevolg is van iets, dit is die resultaat van 'n kind, wat by sy moeder het, 'n bepaalde ervaring het, so dit is ook nie, ek self moet nou beheer nie, daar kom 'n stuk rustigheid, 'n bepaalde stuk gemoedelikheid, bedaring, by 'n gespeende kind, maar dit lê eintlik dan in verhouding met die moeder, nee, wag op die Here Israel nou en vir ewigheid. 'N ander vertaling sê, God, I'm not trying to rule the roost. I don't want to be king of the mountain. I have meddled where I have no business or fantasized grandiose plans. Net 'n vertalingkie vandag sê, nee, geen selfverheffing en hoogmoed is daar by my nie. Ek het my nie besig gehou met goed wat bo my vuur maak plek is nie. Met ander woorde, dis die geneigtheid van die mens, lyk het vir my. Hy sê, nee, I've kept my feet on the ground. I've cultivated a quiet heart, like a baby content in its mother's arms. My soul is a baby content
Wait, Israel, for God. Wait with hope. Hope now. Hope always. Baie van julle het al die verhaal gehoor van dit wat gebeur het in 'n klein dorpie in Amerika, waar daar klomp kerke en gemeenskappe was, wat op 'n dag agtergekom het dat in die middel van hierdie dorpie, amper op die stadsplein, het iemand gekom en 'n kroeg oopgemaak. En dat vir baie jare die kerkie regtig met mekaar gepraat en elkeen sy eie dingetjie gedoen, maar hier was nou 'n saak wat hulle nou gebind het aan mekaar, nee. En hulle het hierdie ekumeniese beweging begin en hulle het 'n bid hier uitgeroep en een aand het almal by mekaar gekom en gebid dat die Here tog maar hierdie verskynsel wat nou in hulle midde is, hulle tog daarmee moet help en dat hierdie kroeg nie meer daar moet wees nie. So gebeur dit toe 'n paar dae later dat 'n groot weerligstraal kom en hierdie kroegie slaan, soveel so dat hy uitbrand. Die kroegman gaan hof toe. Hy verweer is daar om te sê, hy wil net eerlike besigheid voer, hy het al die nodige lisensies en toestemming gehad om sy kroeg oop te maak, en hy eis skadevergoeding, kompensasie vir wat gebeur het, want hy weet, die kerk het gebid, dat hy nie daar moet wees nie, en die weerligstraal het gekom, en dit het so gebeur. Die kerk se verweer in die hofsaak is dat hulle het saam gebid en hulle wou graag die kroeg toemaak, maar hulle gaan geen verantwoordelikheid vat vir dit wat hier gebeur nie. Hierdie ding was 'n soewereine daad van God, hulle gaan geen verantwoordelikheid vat nie. En op hierdie punt het die regter opgestaan en gesê, net vir 'n oomblik is hy nou self bietjie verward, want het lyk vir hom asof die kroegman glo in die krag van gebed en die kerk nie. Waar het ek en jy beheer? Nee, ek dink is die groot vraag. Scott Peck sê, vroeg in ons lewe, hy sê eintlik met kinders met een van twee groot waarnemings vroeg in hulle lewe al mee werk. Die ene is uitgestelde genot, en dit is nogal deel van selfbeheersing. Wat is dit wat kan maak dat ek nou die regte ding doen ten bate van die groter prentjie of die groter resultaat? Dis die een ding. Hy sê maar die ander ding wat groot mense en verantwoordelike en volwasse mense mee moet werk vandag, is hierdie ding van waaroor het ek beheer en waaroor nie. Wat is die dinge waarvoor ek verantwoordelik is? Ek moet so vinnig dink aan 'n ander verhaal, nee, van in die boereoorlog, waar die klomp boere wou bid vir 'n veldslag, en toe hoor hulle dat die Engelse ook Christene is, en dat hulle ook gebid het. En toe wil hulle ook bid. En toe besef hulle, hulle gaan nogal hierdie ding vir die Here moeilik maak nou. So toe bid hulle en sê, Here, ons weet, dat ons is in hierdie groot stryd, en in hierdie groot mag. Ons weet, die Engelse het al reeds gebid, vir oorwinning. Ons gaan dit nie van die vra nie. So bly u maar die prentjie uit, en laat het aan ons oor. Waarover, daar's goeders wat ons voel, ons moet beheer. En as daar goeders wat ons voel, nee, dit kan nou maar gebeur. Daar's baie goeders wat ons oor besorgd is, maar wat ons nie regtig oor beheer het nie. Kom ons vat net die week wat verby is. Is baie van ons was besorgd oor Suid-Afrika. Baie van ons was besorgd oor die onmiddellike omstandighede waar in Rustenburg en die platinebedryf en so meer was. Dis goeders wat baie van ons laat praat het, laat gesprek voer het. Party van ons was baie naby aan daai wêreld. Maar eintlik was nie een van ons so naby of dan so in so mate daar betrokke dat ons direkte beheer het nie. Daar is dalk een of twee van julle wat dalk op 'n komitee moes werk of iewers in 'n raadsaal moes sit met onderhandelinge. Maar die meeste van ons staan en ons is so besorgd oor hierdie ding. Maar ek kan eintlik niks daaromtrent doen nie. Daar is klomp sulke dinge in hierdie wêreld, nê. Ons kan besorgd wees oor die besoedeling in Hartbeespoortdam. Maar daar is 'n paar van julle wat huise daar het, nê. Maar dis, jy kan dit nie beheer nie, of dit nou aardverwarming is, of dit kernoorlog is. Jy kan dalk hier en daar 'n ander blikkie die ouder in koop oor jou soonlaag of iets, maar jy het nie direkte beheer nie. Doe wat ek dink, as jy kinders het, weet jy dit ook, nie. Jy kan besorgd wees oor hulle, jy kan omgee vir hulle, jy kan lief wees vir hulle, maar direkte beheer raak op 'n stadium iets wat jy nie kan doen nie. Nou lyk het nogal vir my asof ons mense nogal graag beheer en besonder ook dinge wat aan die buitekant is.
Kom, ek stel het so, navorsing sê net vir ons dat 90% van die mense energie gaan om goed te beheer wat eintlik ver buitenkant ons lê. Ons allemaal wil beheer hê. Ek meen, ek dink dis een van die grootste menslike motiverings achter alle gedrag en achter alle beplanning en achter alle agendas. Ons wil graag beheer hê oor die lewe. So die word eintlik gepraat in ons eerste wegspringplek om hierdie reeks. Kan ons beheer hê? Ek ben ons al graag adviseurs gaan sien, ons gaan voorspellings kyk, want dit kan vir ons een mate van beheer gee oor hoe dinge veronderstel is nog gaan. En ons gebruik dan kommoditeite, soos tyd en geld en besittings, om een mate van beheer vir onszelf te gee. Ek wil directe beheer hê, maar ek wil dit doen met so min as moontlik moeite, nee. Ek ben, wie van julle het nog dit nodig gehad om onlangs na TV toe te stap en beheer te hê oor die TV. Nee, jy beheer hom nou op 'n afstand, nee. Of excuse, jou man beheer hom oor 'n afstand. As ouens se gordyne wat met afstand beheer werk, ons motorhekke, ons garage deure, alles werk, want ons het 'n mate van beheer. Maar ten midde van hierdie baie beheer, wat die laaste 500 jaar in ons wêreld ongelooflik ontplof het, lyk dit toch vir ons asof ons al minder beheer het oor onsself, oor ons innerlike lewe, diep agressie, onverwerkte stres, emosionele moegheid, onbeheerbare en destructieve gedrag, is iets wat nou meer amper teenwoordig word. Op ander woorde, hoor wat ek sê, aan die buitenkant het ons die sogenaamde magsbeheptheid en ons beheer en ons kan dit doen met controles en met knoppies en met rekenaars. Maar toch lyk het vir ons aan die binnenkant asof ons het nie recht kry nie. Dit is baie keer die wêreld wat die rykste en die bevoordeelste nasies het, met ander woorde wat die beste tegnologie het, dat het dieselfde nasies of bevolkingsgroepe is wat die meeste gestres is. Die fokus van elkeen van ons op ons uiterlike bestaan, dink ek het definitief die geneigtheid om ons weg te vat na fokus op jieself en die innerlike wêreld. Dit lyk eintlik maar net asof dit 'n gegewene is, en ek dink Psalm 131 moet nou in jou kop eintlik so oor en oor afspeel. Asof David sou sê, ek het my besig gehou om te fantaseer en te droom oor groot goed, dinge wat bo my, en ek het daaroor wakker gelê, hy sê, en dit het gemaak dat daar, hy sê dit nie indirek nie, maar hy sê, nou dat ek het kon los, nou daar iets binnenkant gebeur. Dit het gebeur dat, hoewel ons al eeuwen lang bezig is om technologies, sociologies aan die buitenkant die lewe te beheer, ons het nie kon regkry om onsself te beheer nie. Ons gaan bykie later miskien een of twee tekste lees uit die boek Spreuke uit, of kom ek lees vir een of twee. Spreuke 5 sal sê, die oortreding van die goddelose agterhaal hom. Hy draai hom vas in sy sonde, hy sterf deur sy gebrek aan selfbeheersing, sy dwaasheid het hom op die verkeerde pad gebring. Spreuke 23 sê, hou by die waarheid, moet nie daarvan afstand doen, hou by wysheid en by selfbeheersing, by insig. Spreuke 25, een stad sonder 'n muur om hom te beskerm, so weerloos as jy, as jy nie selfbeheersing het nie. Kan het wees dat 3000 jaar terug, dis hoe lang terug, omtrent hierdie gedeeltes geskryf het, dat die ouens toe al geweet het, dis werk wat aan die binnenkant gedoen moet word. En al wat ons toe begin doen het die laaste 3000 jaar, en die laaste 500 jaar van sê maar na die ekonomiese ontploffing en so meer, dat ons eintlik, hoe sê iemand, amper dom geword het. Want al ons energie is gefokus aan die goed aan die buitenkant, aan technologie, en mediese navorsing, ons word ouer as ooit, maar ons is ongelukkiger as ooit. So as hulle op die maan, ons kan eers by man of vrou in die huis oor die weg kom nie. Kan het wees dat ons energie, nee, in die vertaling van Galasiërs, to direct our energies wisely. Kan het nie gebeur het ook, dat ons energie heeltemal op verkeerde plek begin misbruik het nie. Die Bybel praat hier oor dan as selfbeheersing. En let wel net weer, dis 'n vrug. Dis nie van jy moet nou beheer nie. Dan fake jy dit nou maar net weer. Dan is dit nou maar net weer 'n eie poging.
Dit gaan hier oor dat ek moet toelaat dat die Gees iets in my laat gebeur, vir my bepaalde gevoel gee, een tevredenheid, een siel wat tot rus gekom het, en van daaruit kan daar iets kom soos selfbeheersing. As ek selfbeheersing moet definieer, sal dit min of meer iets wees soos die vermoë om ten spuite van die onmiddellike behoefte en die onmiddellike gewoonte, die groter prentjie te sien en daar volgens te handel. Kan ek het weer sê? Ek dink selfbeheersing is om ten spuite van die onmiddellike behoefte wat ek het en die onmiddellike gewoontes wat ek het, die geneigtheid, die groter prentjie te sien en daar volgens te handel. En nou is die Bybel mos begin nou al, en hy vertel, dit is die kondisie van die mens, dat ons baie keer vastgevang word, en dat die nou vir ons so belangriker word, dat ons die groter prentjie en die groter realiteit mis. Die Bybel begin so, nee. Daar is Eva en Adam, wat bloot die onmiddellike begeerte na appel opoffer. Ek meen, ons sal baie keer sê, dit is nou wel een verhaal wat vir ons iets sê oor die oorsprong van die mens en die mense geneigtheid, maar wie in sy gesonde verstand sal een appel, terwyl daar hoeveel ander vrugte was, terwyl God hoe voorsien het, wie in sy gesonde verstand sal een appel in die plek stel van Godse voorsienigheid, van Godse liefde en van die ewigheid? Dat was geen selfbeheersing nie. Nou, daar is ook een eie tydse weergawe. Wie in sy gesonde verstand sal terwyl jy bestuur een teksboodskap lees of skryf? Verstand, staan ons nou bykie terug, jy het nie jou foon nou by jou nie, jy is ook nie nou in die motor nie. Wie in sy gesonde verstand sal terwyl jy bestuur besluit, het is baie beter om nou hierdie teksboodskap te skryf, alhoewel jy weet, navorsing sê, jou aandag gaan 80% minder op die pad wees. En allemaal van ons dan nou ontkomings gehad hiermee. Allemaal van ons weet, jy kan so moord pleeg. Maar in die oomblik, hoor nou mooi, selfbeheersing is dan om te kan sê, hierdie, ek het nou een huidige behoefte, ek het, of jy voel nou daar lei of bas, of ek nou moet antwoord, dit raak belangriker as die groter prentjie. Dat jy in die tronk kan gaan sit, dat jy 'n moordenaar kan wees, dat jy jou lewe kan verloor, dat jy jou kinders se lewe in gevaar kan stel. So dis selfbeheersing, nee. En ons dink dan baie keer selfbeheersing is om dan goed nie te doen nie. Ek moet myself beheer dat ek nie die verkeerde doen nie. Dan oor ek moet nie uiting gee my agressie nie. Ek moet nie skree nie, ek moet nie vloek nie. Ek moet nie daai tweede en derde koekie eet nie. Ek moet nie nog daai glasie drink nie. Ons dink baie keer selfbeheersing is net die nie goeters. Maar selfbeheersing lê ook in die goed wat jy moet doen. Dit lê in die goed soos jy dink dalk by jouself, ek gaan môre in teetyd 10 uur gaan ek vir my direkte hoof sê, ek wil met hom praat oor hierdie situasie wat nie vir my gesond is in die besigheid nie. Maar die oomblik as jy daar kom 10 uur, dan is jou natuurlike geneigtheid om te ontvlug of om skaam te wees om dit nie te sê nie. En dan doen jy dit nie. Hoor dit gemooi, so selfbeheersing gaan om jou teen jou natuurlike neiging of gewoonte te laat optree ten midde van die groter prentjie wat daar is. So is nie om goed nie te doen nie, is om goed te doen. Kom ek gebruik 'n voorbeeld. As jy vandag nou in jou hand 'n sjokoladietjie kan vasvind, alhoewel dit net 'n chomp is, is vir my nogal lekker. En ek sal daai sjokoladietjie omstuur en ek sal vir jou sê, jy kan hom nou eet. Of as jy hom nie nou eet nie, jy gee hom terug, kan jy oor 7 dae een groter sjokolade kry. Daar is bos nou baie van die toetse gedoen, nee, die marshmallow toets met kinders. Van, as jy die marshmallow kind daar kan sit en jy kan vir hom kyk, dan jy by 5 minute vir hom kan kyk en kan jy 2 kry. Honde, duive, hulle het allemaal hierdie toetse gedoen. Nou, navorsing sê vir ons dat oor die 80% van alle mense sal sê, vir al as jy nou dalk nog van sjokolade hou, en jy die sjokolade ken jou aan, dat jy sal sê, ach, dat ek hom maar nou eet. Dit is die normale geneigtheid van die mens. Ander woorde, die nou, maak het ek perspektief verloor op die groter prentjie.
Dit het baie te doen met tyd, baie te doen met die onmiddellike behoefte. Selfpeersing het nie te doen iets met die toekomst nie. Kom ons kyk na die volgende skuifie. Veronderstel iemand sal vir jou sê, volgende jaar die 9de Februarie kan jy 'n sjokoladietjie kry, 'n klein chomp. Maar weet jy wat, as jy net 7 dae kan wag, die 14de Februarie volgende jaar, ag die 16de Februarie volgende jaar, dan kan jy 'n groter sjokolade kry. Dan gaan almal sê, ag nee, ek sal daai 7 dae langer wag, want al twee lê in die toekoms. Maak dit sin? Nee, ek kan nou maar nog 'n week wag. Maar jy kan nie nou 'n week wag nie. Want dit is wat selfbeheersing gaan net oor of ek nou die groter prentjie sien. Dis baie maklik om te kan sê, nee, ek sal nog 'n week wag. Want al twee lê in die toekoms, want almal van ons is beter mense in die toekoms. Nee. Ek ben op 'n Sondag aand as jy baie beter mense as maandagoggend. Op 'n Sondag aand, môreoggend 5:00, nee, gaan hy wekker afgaan, hy gaan opstaan en ek gaan gym toe gaan. Of maandag, ons begin ons altyd op maandag, nee. Op 'n Sondag aand, môreoggend, van môre af gaan ek reg eet. Ek gaan hierdie ding nou doen, of ek gaan so maak. Dis 'n ander ou wat wakker word daai oggend. Heeltemal iemand anders. Want dan is jy nie in die toekoms nie, jy is in die tyd. So ek dink nogal dat ons aandag op die uiterlike, ons aandag aan die buitekant goed, ons aandag aan die toekoms maak dat ons die innerlike werk en die tyd van die nou verloor en vergeet. Daarom sal Dawid dan sê in Psalm 131, toe ek daai groot goeders gefantaseer en gedroom het en graag die goed aan die buitekant, ek gaan ek dink prediker sou dieselfde sê en 'n klomp Ou Testamentiese literatuur sou gesê het, toe ek my aandag aan die goed aan die buitekant gegee het, toe was ek moeg, toe was ek depressief, toe was ek kort van draad. Maar nou daar iets gebeur, nou dat ek daai goed prys gegee het en ek het 'n stuk innerlike werk begin doen. Ek het soos 'n kindjie by 'n moeder geword. Hy sê, nou het my siel tot bedaring gekom. Nou het ek rus gevind. En hy kies baie mooi, nee, vir daai woord, soos 'n gespeende kind. Daar's 'n verskil tussen 'n gespeende kind en 'n ongespeende kind. 'n Babietjie wat nog nie gespeen is nie, is in die teenwoordigheid van sy moeder vir een rede. Vir melk. Hy wil iets sê. 'N gespeende kind wil nie iets sê van sy ma nie. Sy siel het tot bedaring gekom omdat hy net by die ma is. Baie van ons wil goeders van God hê. Terwyl God eintlik vir jou sê, moenie goed vir my vra nie, vra vir my. Moenie goeders van God bid nie, bid vir God. Hy sê, hier is ek. Ek is die weg. Ek is die waarheid. Nie, ek gee vir jou myself. So dis wat God wil hê jy moet ontvang. Sien, daar's twee soorte godsdienste in die wêreld, nê. Nee. Die een is God in diens van die mens of die mens in diens van God. En ons is baie keer vasgevang dat gebed werk vir my en geloof werk vir my solank ek net kry wat ek van die Here wil hê. As hy my kan help in hierdie buitegoed. En die groot fantasie wat ek het, en die groot planne wat ek het. Dis nie godsdienst nie. Godsdienst is wanneer jy net jou siel tot bedaring kan bring om te kan sê, in Godse teenwoordigheid het my siel tot bedaring gekom. Ek is soos 'n gespeende kind. Daar's rus in my. Sien maar die realiteit is, ons sukkel werklik, elkeen van ons met die innerlike wêreld. Ons sukkel om stil te word, ons sukkel werklik om te gaan stop. Maar u weet en ek weet, statistiek hoef dit nie vir te wys nie. As ons daarmee sukkel, sukkel ons met innerlike vrede, sukkel ons met lewensgeluk en sukkel ons om die lewe te laat werk. Die een woestynvader, vader Anthony het gesê, whoever sits in solitude and is quiet has escaped from three wars, those of hearing, speaking and seeing.
So ons weet, hierdie ouens het in die woestyn gaan sit, ver weg, het hy daar gaan bly in die berge, of daar iewers in een klein kloofie. Hy sê, en dan het jy al drie van die vier oorloof van die lewe gemis, dit wat jy kan sien, en wat jy kan hoor, en wat jy kan sê. Hy sê, but then there is only one war left in which to fight, and that is the battle of your own heart. Hy sê dit mooi, en hy sê, daar is een geveg aan jou binnenkant. Hy sê, jy moet eers raak sien wat in jou binnenwereld aangaan, voor jy iets aan die buitenwereld kan doen. Hoor jy mooi? Jy het die gedachte van, ek moet myself beheer, ek moet nie dit weer doen, ek moet dit weer sê nie, of ek moet dit weer begin doen. As daar nie eers iets aan die binnenkant gebeur nie, die innerlijke wereld moet eers gebeur voor die uiterlijke wereld kan verander. En allemaal van ons wil aan die buitenkant begin. Ons wil net die vrug vyk. Ons wil net daar begin. Het is onmoontlik. Daarom sê Spreuke 4, wees vooral versigtig met wat in jou hart omgaan, want dit bepaal jou leven. Nie die goed aan die buitenkant, jou ingesteldheid, dit wat hier in jou hart is, dit bepaal jou leven. Voordat ons nie ons harte verstaan nie, en ons binnenkant sal verstaan nie, sal ons nooit angstigheid, moedeloosheid of depressie kan veg nie. Die oomblik wanneer ons kan stil word, kan daar een oomblik van selfbeheersing kom. Want dan is ek stil en in die nou, en is daar by my een bewustelike proces van die tree wat ek nou gaan neem. Hoor gou mooi. Dan is ek bewus daarvan oor die tree wat ek nou neem. En of dit in lyn is met die groter realiteit en die groter prentjie van bestaan. Ek is bewus van nou. Ek gee nie oor aan my spontane geneigtheid of my spontane gewoontes nie. Weet ons, en iemand skryf het so, want slegs in die teenwoordigheid van jou eie lewe, met sy klein en groot, niet en oud, vinnig en stadige pas, vind jy dat alles heilige grond is. Wat is nie reeds heilig nie? Wie is nie reeds heilig nie? Wie is nie reeds gevul met die goddelike nie? Die laaste opmerking, Evelien Anderiel sê, after all, it is those who have a deep and real inner life who are best able to deal with the irritating details of our outer life. Ons dink, energie, aandag gaan nie goed aan die buitenkant, gaan vir my goed aan die binnenkant gee. Draai dit om. Innerlijke werk, teenwoordigheid, nabij en een stuk rustigheid by God self aan jou binnenkant, kan jou buitenkant verander. Ek sluit af net met drie dinge. Almal van ons was al op 'n plek waar jy jouself nie beheer het nie. Waar die natuurlijke geneigtheid, noem het nou maar die ego, noem het sonde, waar dit jou gevat het na plekke waaroor jy of die mense rondom jou diep geskaad is. Almal van ons was op die plek waar daar geen selfbeheersing was nie. En jy weet, jy het ook dinge gesê, jy het ook dinge geskree, jy het ook dinge ongedoen. Dit lê dalk in laasweek, van die goeders lê in 8 jaar terug, party van die goeders lê in 30 jaar terug. En jy hou nog steeds vas aan die goed, ja, daar is een stuk waarheid, spreek en sê mos, die oortreding van die goddelose achterhaal om. Hy draai hom vas in sy sonde. Hy sterf deur sy gebrek aan selfbeheersing en sy dwaasheid het hom op die verkeerde pad gebring. Jy weet dat die onbeheerste gedrag wat jy getoon het in die verlede, vandag nog deel is dalk van jou. Nou wil ek nie sê dat die skrywer van Spreuke het nie geweet van vergifnis nie, maar hy is geskryf in die Ou Testament. Daar kom ek 'n tweede story by, dat elkeen van ons wat weet van 'n stuk onbeheerste gedrag, wat weet van foute wat jy gemaak het, weet, ons kan het in die teenwoordigheid van die Here neersit en hy kan vergewe. Ons moet onsself kan losmaak van dit wat gebeur het.
van die hoeveel plekken waar daar geen selfbeheersing was nie. Nou waar maak jy saak waar jy oorgegeet nie, of het hierdie drang was, en of het hierdie ding was, en of het hierdie agressie by was, en of dit, maak jouself los aan die drang. Het was dalke addiction, het was dalke gewoonte, het was dalke, maak jouself vandag net weer los, en vergewe jouself, want God het lank al. Maar dan kom ons vergewe mekaar ook, in gesinne en in verhoudings en in families en ook in ons gemeente, om te kan sê, allemaal van ons het al levens geleef sonder selfbeheersing, op watervlak ook al. En jou en myne is nie groter of kleiner nie. Maar laat het nou gaan. Moet asseblief nie vasthou aan 'n ding van 20 of 30 jaar terug of van laas week, wat jy voel jouself nog mee elke dag straf nie. En ek dink aan die tweede ding kortliks, kom ons leer ook om te onderskei, en belangrik daagliks te onderskei. Om daagliks te bid dat die Here jou sal help om net in die nou te wees. En ook in die nou die groter prent, om te kan onderskei, nie, om te kan sê, is het werklik nodig om nou uiting te gee aan my natuurlike geneigtheid, of kan die Gees van die Here my nie dalk tog help? Dat jy kan sê, ek moet besef, ek kan kies hoe ek reageer ten opsigte van die lewe. Ek kan kies nou, terwyl my geneigde altyd gesê het ja, gaan ek nou sê nee. Of terwyl ek nog altyd sou sê nee, sê selfbeheersing nou ja, want ek weet wat hier aan die gang is. Iemand het op 'n stadium gesê om stil te word, so eintlik in die troebel water van jou lewe in te kyk, daai vuil water. En dan onderskeidend te gaan kyk, wat is die goed wat die water vuil maak, en dit na die oppervlakte toe te bring en dit uit te haal, sodat die water weer kan skoon kom. Daar's geraas in ons koppe. Die ons skraf van ons het monkey minds, ons is heeltyd besig. Onderskeiding help ons daagliks om vir Here te sê, help my net vandag, dat ek net bietjie vergeet van môre en oormôre. Help my net vandag. Psalm 46 sê, wees stil en weet, ek is die Here. Jy kan jou siel tot berusting laat bring. 'N passiewe vorm, nê. Jy kan dit laat gebeur. As jy weet wie God in jou lewe is. Maar wat gaan dit vooraf? Wees stil en weet. Wees stil en dan weet jy wie God vir jou is. En dan gebeur daar iets met jou en hoe jy jouself voel en wat jy van jouself dink. Wees stil, dis waar ons begin. Daaglikse onderskeiding. Ek sluit af, ek dink ons kan ook besef, saam met ander, saam met 'n geloofsgemeenskap, saam met 'n gesin, kan ons mekaar help. Mekaar verantwoordelik te hou, want ek weet wat jou intensie is. Ek droom saam met jou hierdie goed. Dus in mekaar een openheid kan sê, om sê, ek weet, jy wil graag hierdie ding laat gebeur. Maar nou kan ek jou help om meer verantwoordelik te raak. Net een voorbeeld. Veronderstel, daar is ook nie net mense nie, maar ook systeme. Veronderstel, jy sal sê, ek gaan van nou af 5:00 in die oggend opstaan en ek gaan stilte tyd doen. Kyk, die aand voor die tyd, is jy ander ou as die oggend as jy opstaan. So 5:00 die oggend is dit 'n ander ou wat wakker word en sê, nee, ek kan maar lê tot 6:30. Of ek wil 4:30 opstaan, want ek moet gaan stap. Daai oggend 4:30 is jy ander ou wat wakker word, nee, ons sal vanmiddag iewers 'n tydjie kry, en daai tydjie kom ook nie. So nou het ouens al begin en gesê, is net swaaf grappenderwys, daar's ook dinge wat jou kan help, daar's ander wat jou kan help om jou verantwoordelik te hou, en in die nou te wees. Die eerste een daar links is 'n wekker met die naam Klokkie. Maar Klokkie het wiele. So die oomblik as daai wekker lui 5:00 in die oggend, dan begin Klokkie hardloop. En hy raak al hoe harder en hy raak al hoe vinniger. So as jy hom nie binne 5 sekondes net daar dood kry nie, nie snoes nie, stop en opstaan, dan is Klokkie weg. En dan moet jy hom soek. Dan is het onder die bed en onder dit en in die badkamer en hy hardloop soos 'n besetene blykbaar. So dit is iets wat jou net kan help. Jou ingesteldheid is ons nou goed. Jy is eintlik die ou van gisteraand. Maar iemand moet jou net daai oggend net daai help. Hier regs bo is 'n wekker waar jy in die aand, en dis nou 'n dollarnoot, waar jy 'n noot insit aan die bokant van die wekker. Wel ek dink as jy 7:45 wil wakker word in die oggend, moet jy in elk geval al jou geld vat. Maar dan sit jy
ek sien, dit lyk nou $200 noot. En die oomblik as jy nie opstaan nie, begin daai noot homself vernietig met 'n in die onderkant sien julle kom uit soos met daai masjiene wat die goed so sny. Die wekker hier onder snooze loose is 'n wekker wat gekoppel is aan jou bankrekening. En jou bankrekening is gekoppel aan 'n welsynsorganisasie waarvan jy glad nie hou nie. So vir elke oomblik wat jy nie wakker word nie, gaan daar geld uit jou rekening uit na 'n bepaalde welsynsorganisasie wat jy eintlik haat. Ek dink dit sal jou nogal laat opstaan. Dis nou wekkers. Maar ek dink net so kan ons mekaar help. Waar jy saam met jou man of saam met jou vrou of saam met jou geliefdes is en jy sien hier kom iets van nie selfbeheersing nie. En hoor dit, ek wil ons moet net die groter prentjie van selfbeheersing is om teen die natuurlike vloei van die geneigtheid van die mens te gaan. So ons het dadelik, en ek het nou dit weer gesê, maar ek moet dit weer sê, baie van ons het die gedagte van, my man is die een wat in die verkeer ry en vingers wys en skree en ek moet net daar vir hom sê, is okay. Daar's 'n groter prentjie. Wees rustig, jy kan baie groter en groot vrede en groot liefde by die huis kom. Almal van ons verstaan daai prentjie. Maar vir ander van ons, sy geneigtheid is om te veel te beheer. Met ander woorde, om waar iemand dalk sou sê, jy's nou al 5 jaar goed in jou wat pla, jy het nou nog nie daaroor gepraat nie. Sê nie, nou praat te maklik, die energie gaan net so, die emosies kom na die oppervlak toe. Help daar om te sê, wow, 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 vandag goed sê nodig nie. Maar as ander van ons wat weer so leef, of met donkie oë na die wêreld toe, met volstruisgesindheid, waar jy dalk vir daai ou sal sê, kom bietjie uit jou normale geneigtheid uit, en in plaas van jou niks sê, in plaas van jou swyg, kom praat 'n bietjie, kom sê 'n bietjie vir my, ek nooi jou uit. Jy hoor mooi hoe waar dit gaan, selfbeheersing is net om goed nie te doen nie. Dis party ouens wat hulle self so beheer, dat het lyk of hulle self beheer, maar is nie waar nie. Gaan dink 'n bietjie daaroor. Ek sluit af, laaste stelling net om Willem Nicholse woorde, alles aan die einde van die dag gaan daaroor, dat die geheim van die lewe, die grond van ons bestaan, die alles deurdringende een, meer en meer, die sentrum en bron en vreugde en liefde van jou lewe word. Kom ons bid. Heere, ons allemaal het groot geword met een focus na alles wat aan die buitenkant lê. Ons wil so graag alles rondom ons beheer. Ons wereld, die mense rondom ons. Maar help ons, Heere, dat ons sal besef vir hoe lank al jy na elkene van ons toe roep om net ook onsself te beheer, dat daar ook 'n inner lewe en 'n inner wêreld sal kom. Waar daar alleen 'n tevrede en 'n geruste siel kan wees in u teenwoordigheid. Vir ons anders as die normale vloei, anders as die normale gedrag, 'n stuk beheer kan kom wat die Gees eintlik laat gebeur. Ons bid ook, Here, vanoggend vir hierdie vrug van selfbeheersing. Mag ons mekaar daarmee help, mag ons mekaar vergewe vir die foute, maar mag ons daagliks in U teenwoordigheid leef, sodat U ons kan help om te onderskei oor die groter prentjie, die groter realiteit, 'n lewe in liefde en tevredenheid by U. Mag dit waar wees vir ons vanoggend hier. Ons weet, Here, dat ons het ook bid vir elke ander persoon in hierdie wêreld. Dat ons sal loskom en sal wegkom van 'n onbeheerste lewe. Wat lei tot angstigheid, wat lei tot aggressie, wat lei tot woede, wat lei tot depressie en alleenheid. Mag ons tevredenheid vind by U.
soos 'n gespeende kind wat by sy moeder gekry het. Mag ons bereid wees om ons groot fantasie en ons groot planne net vir 'n oomblik te laat gaan en die vryheid daarin te voel. Mag dit U Gees wees wat ons sal lei. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.